Kan jy dit fucking glo? Ek is terug in Oudtshoorn. Die KKNK is hier aan die gang. Vir die eerste keer begin het nou spoed optel. Ek dink ek was laas hier voor COVID. En is so lekker. Ek het sommer besluit, fok dit. Ek gaan nou 'n videootjie maak. Een van 'n reeks. Ek gaan dit noem Koos se vlog. Ja, ek gaan nou nie 6 uur in die oggend kan opstaan soos ander ouens wat sulke goed doen. Ek so een keer 'n week en dan wil ek julle net 'n bietjie gesels van hoe ek voel en waar ek is en waar ek travel en sulke kak en ek is nou soos ek gesê het in Oudtshoorn. Het ek al die prentjie gewys. Ek kan nie onthou nie. Maar anyway, ek is in Oudtshoorn en dit ek is rasend van opgewondenheid. Dit gaan geestelik baie goed met my. Gister deur die genote tunnel gery en ek het gedink ja, ek wil 'n slag gesels met mense, regtig praat met mense, regtig sê hoe ek voel en kyk. Miskien 'n liedjie sing. Hoe lyk dit met 'n liedjie? My ongelukkig sing daai ander ou baie hard in die agtergrond. Ek weet nie hoekom my Engels sing nie. Dis mos 'n Afrikaanse fees. So ek gaan nie op hierdie vlog 'n liedjie speel nie. Ek los dit vir die ander ouens en ek los dit vir die mense wat meer van musiek verstaan as ek. Okay, dit was nou Koos se eerste vlog. Aflewering 1 vanaf die KKNK. Terug na die ateljee in Johannesburg. Subscribe. O ja, julle fucking beter fucking subscribe, okay? Dan praat ons weer volgende week. Volgende week is ek op die water, daai boot. En dit gaan selfs nog lekkerder wees. Bye.